James en die groot avontuur op die plaas. Jy luister na Klets in Afrikaans. Op 'n sonnige oggend, toe die voeltjies vrolik sing en die windjie saggies deur die bome fluister, het klein James wakker geword met 'n groot glimlag op sy gesig. Hy was 2 en 'n half jaar oud, 'n bondel van lag en energie, met die kleinste lyfie en die grootste terg gees. Vandag was 'n spesiale dag, want hy het besluit om 'n groot avontuur op die plaas te hê. James het vinnig sy skoene aangetrek en na buite gehardloop. Sy pappa se trekkers het in die veld gestaan en James het geweet dat hy vandag saam met sy pappa sou werk. Hy het daarvan gehou om die trekkers te bestuur en die plaaslewe te geniet. Maar eers moes hy sy sissies wakker maak met 'n paar grappies. Hy het altyd 'n manier gehad om hulle op hulle tone te hou en almal om sy klein pinkie gedraai. Terwyl hy deur die plaas gehardloop het, het hy die honde en al 7 katte gegroet. Hy was nog 'n bietjie bang vir die perde, maar hy het geweet dat hy eendag dapper genoeg sou wees om hulle ook te groet. James het altyd baie vrae gevra en kon 'n hond uit 'n bos gesels. Hy het by sy pappa se beeste gestop en hulle met groot belangstelling dopgehou. Hy was verskriklik oplettend en het geweet hoe belangrik die beeste vir die plaas was. Later die dag het James 'n lekkertjie gekry. Hy het dadelik aan sy sissies gedink en gevra: "En vir my sissies?" Hy het altyd graag met hulle gedeel, selfs al het dit beteken dat hy minder vir homself gehad het. Sy sissies het hom met groot glimlagte bedank en hulle het almal saam gesmil. James het ook daarvan gehou om met sy speelgewere, ketty en karretjies te speel. Maar die grootste pret was wanneer hy met sy sussie Lia se Legos kon speel. Dit het altyd 'n groot gegil in die huis veroorsaak, maar dit was deel van die pret. Aan die einde van die dag, toe die son begin sak het, het James by sy mamma en pappa gaan sit. Hy het hulle vertel van al die avonture wat hy gehad het en hoe hy gesorg het dat almal gelukkig was. Hy het ook gevra of almal seerplekkies het en of alles reg was. James was 'n diep seentjie vir so 'n klein lyfie en sy liefde en omgee vir ander het almal se harte om hom warm gemaak. En so het James, die klein seentjie met die groot hart, nog 'n dag op die plaas afgesluit met 'n glimlag en 'n groot drukkie vir sy familie.